Matteus 5 vers 11 en 12. Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Die gedeelte wat ek gelees het, is die laaste van Jesus se saligsprekinge, waar hy sê, baie gelukkig, uitermate gelukkig is julle, wanneer julle arm van gees is, wanneer julle treur, wanneer julle sagmoedig is, wanneer julle honger en dors na geregtigheid, wanneer julle barmhartig is, wanneer julle harte suiwer is, wanneer julle vrede maak. Ja, daardie dinge het Jesus genoem, en nou kom hy hier op die einde en dan sê hy, baie gelukkig is julle wanneer mense julle beledig, wanneer hulle julle vervolg, wanneer hulle julle vals beskuldig en alles wat sleg is van julle sê. Wanneer dit gebeur dat mense jou spot en beledig ter wille van jou geloof, dan moet jy bly wees, sê Jesus. Dan moet jy jubel, want dan moet jy weet, jou beloning in die hemel is groot. Want, sê Jesus, hulle het met die profete voor julle net so gemaak. Hulle het hulle ook vervolg. Hulle het dit nie makliker gehad as wat jy dit nou het nie. Daarom wees bly as jy onreg kan verduur ter wille van die evangelie, ter wille van Jesus Christus. Hy het soveel onreg verduur ter wille van ons. Hy is gespot, hy is beledig, hy het aan 'n kruis gehang, omdat hy ons liefhet. En as ons hom liefhet, dan sal ons nie omgee as mense ons spot en beledig en vervolg en valslik beskuldig van alles wat sleg is as gevolg van Jesus nie. Dan sal ons bly wees om te kan opstaan en te sê, tel my as een van Jesus se volgelinge. Ek is 'n Christen en ek is trots daarop en ek is bly daaroor. Genadiglik bly baie van ons nie in 'n land waar ons vir ons geloof vervolg word nie. Maar dit kan wees dat jy by die werk gespot gaan word omdat jy opstaan vir Jesus. Dit kan wees dat mense jou gaan verkleineer omdat jy bely jy's 'n Christen. Dan moet ons nie skaam wees nie, dan moet ons gelukkig wees, dan moet ons bly wees en jubel, want ons beloning in die hemel is groot. Here, gee vandag asseblief vir my die vrymoedigheid om van U te getuig, om op te staan vir U, om nie skaam te wees vir die evangelie nie. Here, wanneer mense my spot omdat ek aan U behoort, omdat ek 'n Christen is en nie skaam is daaroor nie, dankie daarvoor. Dankie dat ek belediging kan verdra, dat ek vals beskuldigings kan verdra, omdat ek weet, my beloning is groot in die hemel. Here, want ek weet hulle het U bespot en beledig en vervolg. Daarom is ek bereid en verklaar ek my bereid om die spot te dra van 'n volgeling van U, om die vervolging en die vals beskuldigings te ontbeer ter wille van U evangelie. Here, want ek is lief vir U. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.